Ek glo ek volg en ons is allemaal saam met mekaar vanuit Handelinge, amen, dat ons die woord op daardie WhatsApp groep lekker volg, die wat nie op is nie, laat weet ons, dan kan ons julle opsit. Ons praat oor Handelinge van die kerk vandag, ek glo dis regtig profeties, my sis, ons het gepraat oor die sentrale tema gebed, ons het gepraat oor geloof van die woord, ons het gepraat oor om geanker te wees, in Christus geanker in sy woord, en alles saam vanuit al drie fasette, kyk ons oor die woord vanuit Psalm 119, hoe moet my interaksie wees met die woord? Van dit wat ek sê, opgesom is op die groepie, op die WhatsApp Home Family groep, asseblief werk ook deur dit, waar daar spesifieke gebede is oor elke faset. Maar ons gaan na 'n paar fasette net nou kyk. Wanneer ons dan kyk na Psalm 119, so 20 jaar terug, het die Here die eerste keer vir my gegee en gesê, kyk na wat jy moet doen met my woord. En ek was geskok toe ek 'n lys maak van oor die 60 na 70 verskillende dinge, verskillende woordeskat van wat Dawid sê, wat ons met die woord moet doen. Ek was regtig uitgedaag met dit, en ek wil jou opnuut uitdaag, gaan kyk ook na in die videoetjie wat ons gesit het, na die verskillende definisies van woorde, soos insettinge, en verordeninge, en al daardie groot woorde. En al wat ek met dit wil byvoeg is, as ons praat van verordeninge, dan praat dit oor God se orde. En ek is lief vir God se verordeninge, eintlik kom dit neer op, ek is lief daarvoor wanneer God se orde heers, wanneer God orde in 'n situasie bring. Wanneer God orde in 'n situasie bring, is dit nie noodwendig vir my orde nie. Dit is vir my baie keer die mekaar, my emosies kan die mekaar voel, situasies, ek kan nie altyd verstaan wat hy doen nie, maar God is eintlik besig om orde te skep in die situasie. God wil daar heel moontlik orde skep in die emosies en omstandighede, in jou finansies, in verhoudinge, in die familie en vriende. Daar by die werk wil God in hierdie land, wil hy 'n orde skep. Ek is lief vir sy verordeninge. Maar ek wil lees, wat is God se orde in die woord? Amen. Vanuit daai konteks wil ek sê, Here, watter orde wil U in my lewe skep waar daar wanorde is in my? Praat met my. So kyk na die woord in daai konteks van verordeninge, insettinge. Insettinge praat van sekere insette wat God wil gee. Daar is sekere dinge wat ek in die dag doen, maar en ek het gevra dat die Here my seën en ek het gehoor is God se wil dat ek dit moet doen en ek verstaan die beginsel van hoe ek dit moet doen. Maar in daardie situasie wil God op daai oomblik 'n inset gee. Daar's iets wat hy 'n inset wil gee in daardie situasie. Soos wat ons in 'n vergadering sit, maar jy sit in die vergadering van jou idees. Jy sit in die vergadering van hierdie is die uitdaging, hierdie is die krisis, hierdie is die middele tot my beskikking, hierdie is net wat ek weet, hierdie is my kennis, hierdie is my ervarings van die verlede, hoe dit gewerk het in mislukking, hier is my ervarings in die verlede, hoe dit gewerk het met suksesse, maar God wil 'n inset gee op daai oomblik. Here, laat U woord die insette wees. En asseblief, Here, enige tyd, met dit wat U in die woord sê, geef my daai insette op daai oomblik. Ek wil die insette leer, ek wil verstaan hoe U net wil kom en insette vir my gee in my lewe. Amen. Die woord as wet, die woord as opdragte, wat praat van in die beginsels waar volgens ek leef, wat deel van gebooie is, ook van onmiddellike reaksie, wat God onmiddellik verwag. Onmiddellike reaksie wat God van my verwag in dit wat ek doen. Amen. So asseblief gaan kyk daarna. En al daai klomp het ons nou opgesom in 7 punte. Natuurlik die 7 en wat ons oor die 60, 70 fasette kan opsom in 7 temas. Ons het dit deurgegee oor om sy woord te aanvaar, sy woord te leer. Julle ken dit ons nou al uit julle kop uit, julle het ons vanmôre dit nou gelees, né? So, wat het ons gesê? Ek aanvaar sy woord, ek leer sy woord, ek sien sy woord. Derde een, 4 ek hou sy woord. 5, ek doen sy woord.
6, ek praat en sing sy woord. En nommer 7, ek geniet sy woord. En nommer 1, wat nie daar op die video is nie, Johannes 3:16, wat het gebeur? Jy het sy woord gehoor. Iemand het vir jou vertel, jy het die woord gehoor, dat God is lief vir jou, en dat hy sy seun gestuur het om vir jou te sterf aan die kruis, en sy vir jou sonde is betaal, as jy hom aanneem, in jou hart vir hom gee, dan sal jy kind van God word. Jy het die woord aanvaar. Maar so ook vir elke dag, my broer, my sis, is daar fasette wat God wil hê, jy moet aanvaar wat God vir jou gee. Maar baie keer veg ons teen God se wil. Baie keer veg ons teen sy woord, wat ons nie eens besef ons veg teen sy woord nie. Mag die Here my help, dat ek sy woord so leer ken, dat ek sal besef, dit is God, ek aanvaar wat hy sê. Ek aanvaar dat ek daai man moet vergewe, dat ek daai vrou moet vergewe. Ek aanvaar sy woord, dat ek hierdie ding moet saai. Ek aanvaar sy woord, dat ek in geloof moet uitstap. Ek aanvaar sy woord. Hallo? So die eerste faset, vanuit 'n plek van ware respek vir God se woord, is, ek aanvaar sy woord. Ek veg nie teen sy woord, ek veg nie omdat ek aanvaar het die woord van, jy is 'n mislukking, van kyk, hierdie ding het misluk. Ek aanvaar nie die woord van wat vrees en angstigheid en stres en al daai goed vir my sê, al daai geesstof, al daai gemors, kyk nou die omstandighede, en ek sien die woord van angstigheid, en ek vat daardie woord, ek aanvaar nie daardie woord van angstigheid nie, ek aanvaar nie die woord van mislukking, ek aanvaar nie die woord van depressie nie, ek aanvaar nie die woord van, ja, dit is nou maar net, kom ons gaan met aan, ja, Here, wat sê u? Ek aanvaar net die woord, amen. Tweede een, ek leer sy woord. Ek kan sê ek aanvaar sy woord, maar as ek nie sy woord leer nie, wat moet ek aanvaar? Want ek weet nie wat sê nie. Tweede punt, ek leer sy woord. Mattheus 28 vers 19 en 20 praat van, waar Jesus sê, aan my is alle gesag gegee in die hemel en op aarde, daarom gaan maak disippels van al die nasies. Dit wil sê, sit hulle in 'n patroon van lewe op, dat hulle op 'n sekere manier leef, dat mense kan sien, hulle leef soos wat ek sou leef op aarde. Maak disippels van alle nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees. Wat beteken dit? Laat mense sien, hulle is geïdentifiseer met my. Laat mense sien, dat hulle getuig van my. Hulle is in die openbaar, nie skaam nie, maar hulle wil sê, ek volg Jesus, en ek getuig daarvan, dat ek sy woord aanvaar het, Jesus in my hart gekry, deur die Heilige Gees, en ek 'n kind van God is. Doop hulle in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees. En hierdie mense wat in hierdie lewenstyl leef, met 'n hart wat identifiseer met hom, en hy met hulle. Leer hulle, sodat hulle baie weet. Amen. Nee. Leer hulle, om alles te onderhou, wat ek aan hulle beveel het. Leer hulle om alles te onderhou. Teach them to obey. Leer hulle om gehoorsaam te wees. Dit was nie net gaan nie, oor hoeveel weet ek van die Bybel eerstens. Maar weet ek hoe om dit te gehoorsaam? Weet ek hoe om dit te gehoorsaam en dit in die praktyk op die grond te kan sit in die deur my lewe? Dis wat ek moet leer. Ek kan baie leringe kry van, ons kan veral in hierdie tyd, wow, hierdie ou sê, wow, daai ou sê, wow, daai ou sê, wow, daai, en ons kan van restaurant tot restaurant gaan en sit in die restaurante, maar ons doen niks. Dis nie waarvoor God wil hê ons moet geleer word. Ons moet dit wat ons leer gaan toepas. Dit wat ons leer moet werk en ons reaksie moet gehoorsaamheid wees. Gehoorsaamheid wees. Dit wil sê, as ek vandag iets hoor en ek is nie beter in hierdie week in my gehoorsaamheid tot God en dat jy vandag niks geleer. As jy 'n lering gehoor het, as jy 'n boek gelees het, as jy die Bybel gelees het en jy doen 'n studie van iets en na die tyd kan jy nie meer gehoorsaam wees aan God en dat jy niks geleer. Leer hulle om alles te onderhou wat ek beveel het. Teach them to obey. Hallo, aanvaar sy woord, leer sy woord. Derde een, sien sy woord. Wat sê ons Habakuk, is dit nie Habakuk 2? Wat sê, ek sal op my wagtoring gaan staan. Kom vanuit hoofstuk 1, daar 1000 keer oor gepraat.
hoofstuk 1, hy sien geweld, hy sien dit, en hy skreeu tot God om hulp, en hy voel, die Here hoor my, niks gebeur nie, ek skreeu tot die Here en niks gebeur. Dis wat ek sien, maar dan sê hy, ek sal mos, hoofstuk 2, ek sal op my wagtoring gaan staan, wat? Om iets anders te sien. Hy sê, om te speur, om te sien wat hy sal sê. Om te sien wat hy sal sê. To see what he is going to say to me. So daar is meer as net om iets te hoor, maar ek moet deur dit kyk. Jy kry mos sig en insig. Sight en insight. Hierdie praat van, ek moet die Heilige Gees vertrou om insig te hê, volgens die woord. Want as jy die woord lees, en daar staan, eet my liggaam en drink my bloed, en jy nie insig in dit kry nie, dan gaan jy weghakel van hierdie Bybel. Verseker. Is ons met mekaar? Amen. Laat het so wees, in Jesus naam. Daar was net die Heilige wakker word, vir die wat in 'n vrede ingaan. Goed, wat sê ons? Lees sy woord. Ek gaan nie nou verder daarop in, ek gaan nie, ons het tydelik, net 'n sekere hoeveelheid tyd. Nommer 4, hou sy woord. Hou sy woord. Openbaring 2 en 3 aan die kerk wat in die eindtye sal ingaan. Openbaring 2 en 3 aan die 7 gemeentes. Hoeveel van die plekke daar sê Jesus, hou vas aan wat jy lê. Hou vas aan wat jy lê. Maar moet my sis, wat beteken dit? In hierdie tyd veral, daar gaan baie dinge geskit word. En daar's baie dinge wat geskit word, ja. God sê, hou vas aan wat ek vir julle gegee het. En in hierdie tyd gaan ons soveel profesieë hoor van dit gaan gebeur, en dat gaan gebeur, en dat gaan gebeur, en dat is die dit, en hierdie is die dat. Alles is goed, maar pas op, dat jy nie daai goed so begin aanhaal, dat jy die kern vergeet en daai goedjies, wat mense hier sê, wat mense daar sê, hierdie profesie, daardie voorspelling, hierdie ding, daai ding wat hou vas aan ek vir julle, wat ek vir julle gegee, aan die kern van die evangelie, hou vas, en wat jy hoor, ja, alles wat geskit word, maar deur dit alles, wanneer dit, al die skuddings is in hemel en op aarde, moet jy vashou, totdat wat, en die evangelie sal aan al die nasies verkondig word, en dan sal jy kom. Dan sal jy kom. Hy sê, al die goed gaan geskit word, daar sal peste wees, daar sal hongersnoode wees, daar sal aardbewings wees, al die goed gaan gebeur. En dan sê hy, maar nog is dit nie die einde nie. Hollanders sê, nog is het einde niet. Nog is dit nie die einde nie. En dan sê hy, en die evangelie sal aan alle nasies verkondig word, en dan sal die einde kom. So ek en jy die sleutel. In ons is dit wat in die heel einde van die einde moet gebeur, is in ons hand. So deur al die skuddings, al die goed, hou vas, dwarsdeur, tot wanneer daai oomblik kom en gegee het aan alle nasies. Dit is die teken van die einde. Amen. Amen. Almal maak so. Vat ons so deur al die skuddings in jou lewe. Kom ons vat ons so weg. Daar is na die ander kant toe. En los. My vraag is dan vandag. Weet jy hoe maklik is dit om die woord van bitterheid te hou? Die woord van jou seën, die woord van die teleurstelling. Jy het die Here voor sekere goed vertrou en sekere goed het nie gebeur nie. Jy het die Here vertrou vir sekere goed om te gebeur, het nie gebeur nie. En op een of ander manier is dit net so moontlik dat jy jou lewe so vergiftig dat jy hou hierdie ding, jy kan daai ou nie vergewe nie, of jy hou daai teleurstelling, want jy kan dit net nie los nie, maar wat as jy weer seer kry? Jy hou tot die einde van jou lewe. En die woord van verwerping, die woord van seer, die woord van issues, dis al wat aan die einde van jou lewe is, wat jy kan release die dag wanneer jy doodgaan. Daar is geen impak voor die tyd, met die goud wat God jou gegee het, van sy woord nie. Jy kan sit met daai angstigheid, jy kan sit met daai depressie,
Dan sit met daai goed wat nie van God af is. En moet my sê, nee, hou vas aan sy woord. Gaan kyk daar met die videoetjie ook, oor wat sê ons klomp fasette van die skrifte, wat Dawid daar sê, hoe moet ek sy woord vas? Ek sal hou aan hierdie ding. So vandag staan ons, ek hou aan die profesie vas, wat God jou gegee het. Hou vas, ek sien dit, maar God sal my altyd laat triomfeer. Ek sien dit, maar ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my die krag gee. Ek kan hierdie dinge sien, dit gaan moeilik, dan is dit moeilik, dan is daar baie, dan is daar min, maar ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Hallo? Dis goed wat van my wil steel. Ja, die dief kom om te steel, slag en verwoes. Here help my om te verstaan, waar is hierdie ding. Maar iets gekom om my lewe in oorvloed te gee. Ek sal nie vinger na u toe uitsteek as seker goed nie manifesteer in my lewe nie. So al daai ding, ek het hierdie vrese, maar God het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. 2 Timoteus 1:7, né? En God het vir my volmaakte liefde gegee wat die vrees na buite dryf. 1 Johannes 4:18. Hallo? Ons het nie die gees van slawerny gekry om weer te vrees nie, maar die gees van aanneming tot kind deur wie ons roep Abba Vader. Romeine 8. Dit moet daar wees. Daai woord moet hier wees. Dit as daai demon van vrees, as daai vrees kom en jy wil die woord van vrees. Ja, ek voel bang, want. Hoekom? Want jy die woord gevat. Jy is bang, hoekom? Want jy het 'n woord gevat. Ek is bang, want dit het gebeur. Ek voel seer gemaak, want. Ek is teleurgestel hier, teleurstelling bly daar, want. Ek is 'n mislukking, want. En daai want het te doen met 'n woord. Maar voor die emosie was daar 'n woord. Daar was 'n woord voor die emosie. Daar was 'n woord voor verwerking. Daar was 'n woord wat jy aanvaar het. Kom ons besluit nie. Ek gaan hierdie woord aanvaar voordat daai emosie vir my sê. Nou ek en jy, ons gaan deur emosies, my broer, my sis, op en af, dan dit en dat, en frustrasie, sommer woede en wat ook al. Maar as ek daai emosie ervaar en ek wil flip, nie die paniek nie. As jy daai ding wil flip, dink jy, hoekom? Wat dink ek? Is dit goddelik? Is dit van God af? Dit wat ek dink, is dit wat God sê? Weet wanneer jy in 'n woordewisseling is, vra dit ook vir die persoon. Verstaan ek jou reg dat jy sê so, as wat ons net sê. Ja, jy dit en dat. Ag, Here help my. Dalk nie vir my nie van julle nie. Maar ons het dit nodig met my sis. Hou sy woord en leer hoe om sy woord te hou. Dan doen sy woord. Jou lewe moet praat. You walk talk and you talk walks, but you walk talk longer than what you talk walks. Julle ken daai. Jy het hom gevang? Ja. As hy. Your talk walks. And your walk talks. But your walk talks longer than what your talk walks. Nee, jou lewe praat harder, duideliker, langer as die res. Here, hoe moet ek dit doen? Wys my Heilige Gees hoe om hierdie woord te leef. Ek gaan hom nie dan los vir die tyd. Pieter, jy gaan amper vir my so wys. Ons is nou by 10 minute, hoor. So jy moet my so elke 2 minute wys, asseblief. En dan so maak. Doen sy woord. Nommer 6, praat en sing sy woord. Praat sy woord, moet my sis. As jy dit nie praat nie, dit moet in jou hart wees, maar as jy nie die woord praat nie, as jy nie waarheid praat nie, wat praat jy? Jy praat dit wat jy eer. Ek praat, hallo, die omstandighede, en in hierdie seisoen, ek praat wat daar buite gebeur, baie ons wat nie eers kos het nie. Ek kan my goed praat, maar wat sê die Here? Jy beter dit op jou lippe hê. Jy beter op jou lippe hê, wat sê die Here vir jou? Wat sê die Here in hierdie tyd? Die waarheid moet uitkom, want die waarheid gaan ons vrymaak van die planne van die vyand, van die distractie, van die gemors wat die vyand op ons wil sit.
Die waarheid is ons vrou, maar die vyand musiek maak, die maskertjie, hy moet jou stem ook stil maak. Maskertjie moet stem ook stil maak. In plaas van my mond sal oop wees, en as my mond oop is, sal die vyand so maak, want hy wil nie hoor wat ek sê nie. Hy wil nie hoor wat ek sê. Jou mond gaan oop en die vyand sê, of jou mond gaan oop en die vyand sê amen. Hallo? Mag dit nie so wees. In Jesus naam. In Jesus naam. Wanneer ons kom van dit wat ek praat en sin, is dit wat sy input kry. Ons sien by die boom van kennis van goed en kwaad. Ek kyk na die situasie. En die vyand praat. Hy praat. En hoe meer hy praat, en kom ons redeneer hieroor. En hy praat en ek praat saam met hom. En op die ouend sien ek iets wat ek nie veronderstel is om so te sien nie. En hy het gesien dat die vrug goed was. Sy het gesien dat die vrug van die boom was goed, was mooi. En ek en jy kan boompies sien met vrug wat goed is. Ek kan situasies sien, ek kan dinge sien wat ek graag wil doen. En die vruggie van daai boom is goed. Ek sien geen wurms, muskiete. Of ek sien nie dat daai appeltjie of daai wat ook al is 'n gifappeltjie nie. Nee. Dis nie wat jy sien nie. Jy sien die vrug is goed. Maar jy verstaan nie, jy gaan hom pluk omdat jy 'n woord aanvaar het. Omdat iets met jou gepraat het. En jy praat saam met daai gemors. Jy praat saam met daai redenasies. Jy praat saam met dit wat die vyand sê. Maak seker, jy praat so duidelik dat jy kan nie hoor wat daai ander persoon sê. Hallo? Nou Adrian, praat. Klap hard nou. Nou? Jy moet hardop praat, jy moet nie net sê nou. Wat kan ek vir julle sê vandag? Praat van jou karre, wat se karre het jy daar? Nee, ek sê die Here gaan my seën met besigheid. Nee, ek het gesê, jy moet net met praat met die karre, ek het nie gesê jy moet geestelik praat. Alright. Karre praat nie terug nie. Wat sê jy van die karre? Ek sê... Ja, en ek wil vir julle verduidelik, dat hoe, jy het van stel om aan te praat. Ok, ek is byna. Daai karre praat nie met my nie. Daai karre moet gewas word. Ons moet regtig kyk na hierdie situasie. Die hele tyd aan die gang gehou. En man kan hulle breek. En soms is dit moeilik om te besluit watter een is reg te maak eerste. En dan ander kere is dit weer maklik. En jy besluit, wat se stem gaan die hardste praat? praat? Is meer betroubaar as daarom, as God se stem so duidelik is, en jy ken God se woord, en jy praat sy woord, jy het op jou lippe, dan daai stem wat praat in jou kop, wat praat in jou hart, jy praat oorag, jy praat dit dood, man. Jy praat dit dood. Daai stem kan nie ongeskik wees met God se stem nie so in jou nie. Jy moet seker maak dat God se stem praat oor dit. Maar dit is nie dat daai stemmetjie gaan stil bly, sodat jy nou kans het om God se woord te praat. Ha! Nee, gaan nie. Jy moet hom dood praat. Hallo? Praat dit wat God sê, praat sy woord, praat die ander stemme dood. Deurdat jy sê, ek luister na hierdie, ek luister na ander rabbies nie. Hulle kan verwerping kry, ek gaan hom ignoreer. Ek gaan nie die stemme sommer net kan dood kry nie. Maar ek gaan sy woord praat, en hoe meer die vyand sien dat ek hom ignoreer, hoe meer moedeloos raak hy. Was dit nie, die vyand was eintlik mos nou maar moedeloos met Jesus, en hy toe van hom gewyk. En hy het gesien, ek gaan nie hier regkom nie. Want Jesus praat. Jesus praat, nie die woord. Hallo. Praat die woord. Sing die woord. Die skrif sê, is 'n nuwe lied in my hart. U woord is 'n nuwe lied. U is die lied in my hart. Laat daar 'n lied wees. Ek en hymne sing lekker by die huis sien. Dan sit my vrou en sê bewonder dit en klap vir ons hande. Alles bal. Ons maak 'n redelike wat ook al sirkus van onsself. Maar ons geniet dit. Dit is sommer net heerlik.
Net jy nie. O. Wat wil ons vir mekaar sê? Dat dit 'n lied wees in jou hart, God se woord. Sing sy woord, asseblief. Amen. As jy nie 'n skrif onthou nie, ek het eendag 'n patetiese lied geskryf om die vrug van die gees te onthou, want ek kon die vrug van die gees nie in my kop inkry nie. Die 9 was dit. Toe skryf ek liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, vertrouheid, sagmoedigheid en dis die vrug van die gees, die laaste lied ek nou nie eens meer. Dit was nou so 20 jaar, 25 jaar terug, het ek hierdie ding gehad van, sit dit sommer 'n lied. Julle is met my toe ek evangelisasie doen daar, onder die Sotho mense in Soshanguve in Pretoria, en ek moet hierdie woorde leer. Toe ek vir die ouens gesê, sit vir my hierdie woorde, hoe sê ek dit en dit en dit? Jesus is die seun van God en Jesus moet jy aanneem en hy is dit en hy is lief vir jou en hy het vir jou gesterf aan die kruis. So sit ek dit so in 'n lied. En van toe af kan ek sê, "Kiale die Medisa Kalibiso na Jesu." Weet jy, dan gaan my ou so toe praat en sê, "Wow!" Maar, hallo? Maar jy kan, daar waar jy uitreik, daar waar jy, daai Sotho man, daai Zulu man, hoekom kan jy nie 'n paar woorde leer? Veral ook in hierdie tyd, ek moet my sis, waar die ouens, waar daar nie goeie dinge aangaan, selfs met rassisme. Ten minste kan ons dalk 4 of 5 woorde of sinne leer. Ja. Ek het dit al gesien, wow, die persoon ophelder. Jy weet, as ek vir hom sê, ki Jesu marwa mudimo, Jesu jou geswets, onder ons van net seker geswawa, ja, da Heyningen bekend, dit is gegaan. En pa, amu geluk, God sê, die is gegaan, om ons die van nom. Ja, en had ek net die hele evangelie in hy sinne gesê. Maar moet nie vir my vra om in die middel van hy sin te stop nie. Hy gaan nie werk nie. Hy moet vloei. Alles is. Maar kry 'n manier, man. Hoe ons kan eer. En ek sê dit het ook met respek te doen. En wat hy so doen, hy so doen, man. Hallo? Hulle moet ons taal gaan leer. En ek is hulle baie slim. Hoeveel van julle, hoeveel van ons ken 3 tale? Dan dink ons, hy kan nie vlot Afrikaans praat, maar hy kan Afrikaans praat, en hy kan Engels praat, en hy kan Sotho, en hy kan heel moeilik nog 'n groot stuk Zulu praat, en 'n bietjie Tswana, van die Suid-Sotho en die Noord-Sotho, en die Tswana, hy kom hier by mekaar. En, hey, wat van ek en jy? Mag die Here my help en vir jou help, in hierdie seisoen val, né? Laaste een, geniet sy woord. Geniet sy woord. Ek moet my sis vra die Heilige Gees en sê, Here, ek wil nie in die naam van godsdienst kom en ek moet nog maar my Bybel lees. As ek nie my Bybel lees, voel ek skuldig. En ek lees my Bybel wanneer ek 'n antwoord soek. En ek lees my Bybel om te kyk, is ek nou regtig in die moeilikheid of is ek nie in die moeilikheid nie. Wanneer jy jou Bybel lees, dan kom jy agter, ups, ek is 'n bietjie in die moeilikheid, jy bekeer jou, en dan sê jy daarom 'n bemoedigende skrifgie. Okay. Die Here vergewe en hy bemoedig my en ek soek 'n antwoord. Moet ons hierdie ding doen of moet ons daai ding doen? Wat moet ons doen, Here? En ek soek skrifte en ek soek antwoorde. Maar wat van dat ek net die woord lees omdat ek dit geniet? Dat jy soms net die Psalm vat en jy lees die Psalm omdat jy hom geniet. Oor diepte van die rykdom van die wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelikheid, hoe ondeurgrondelike oordeele, onnaspeurig idee. Want wie het geken? Wie was die raadsman gewees? Toe jy alles geskep het, want uit die deur en tot is alle dinge aan U behoort die heerlikheid, tot in alle ewigheid. En ja, dis ou vertaling. En dan dink jy oor die woorde, wat sal dit beteken? Wat sal dit beteken? Kry van daai skrifte wat net vir jou wonderlik is. Hallo? Great and marvelous your deeds, O God Almighty, true and just your ways, who will not fear and give glory to your name. Sê dit, totdat jy dit glo. En sê dit dan omdat jy dit glo. Sê dit sodat dit ontplof in jou. En omdat dit ontplof in jou, sê dit dan, omdat dit ontplof het binne in jou. Amen. Hoeveel mense wat nie eens die Here dien nie,
het die woorde van Psalm 23 'n betekenis. Ek onthou in Roemenië, dat ons net na die val van kommunisme, ons daar uitreiking gehad. Weet jy, en mense die ouens, hulle glo nie eintlik in die Here nie. Maar daar is die prentjie van 'n herder en 'n skaapie of twee. Ek vra, wat is dit? Nee, dit is daai Psalm in die Bybel. Want die woorde was so mooi. Dit sê iets, 'n snaar ergens getiek, laat tik. Wat van ons kan dit sê? Wat van jy sê dit as jy agterkom? Dis nie dat jy regtig God se woord geniet nie. Ek sê nie jy moet op en afspring die hele tyd. Dis nie wat ek sê nie. Maar dat baie keer as jy voel jy raak saaklik met die woord. Jy raak godsdienstig met die woord. Jy raak volgens die wet van die woord in die sin van die wet wat doodmaak, in die sin van jy kyk na die dinge. Sê dit vir jouself, Here, ek geniet die woord. Here, ek geniet die woord. Ek sluit af, selfs met geniet sy woord, waar ek die jare, ek het na die einde van die eerste jaar medies, in Heilbron by die dam, ek het dit al vertel, maak of julle dit nie gehoor het. En daar is hierdie klein dammetjie daar so by Heilbron, en ek het net gevoel, ek is toen nou net gered, ek het net my hart vir die Here gegee, ek is nie gedoop nie, Heilige Gees nie, ek is nie gedoop nie, niks verder. En ek het elke aand, gaan ek dan na die dam toe, net so by Skema, so 'n halwe kilometer van ons huis af. Dan sit ek daar en sê, Here, hierdie jaar wat voor lê, Heilige Gees wil ek U leer ken. Maar spesifiek, Heilige Gees, hierdie jaar wil ek U leer ken. Ek het seker vir so 15 aande, so vir by die 2 weke, dit gedoen. Daai jaar, my broer, my sis, goeie genade, oor dit wat God gewerk het. Op die oud is ek gedoop, in die Heilige Gees, op die oud, die roeping na jaar ontvang, gestry met die Here vir 5 maande oor die roeping, tot die punt gekom het gesê, goed Here, ek sal dan weer iets los, as jy dit vir my verwag, al het ek 'n beurs, en 1, 2 of 3 keer vir 'n week gaan vas oor die hele saak, en soveel intimiteit, soveel deurbrake beleef in my lewe, in daardie jaar. Ek het net 14, 15 keertjies gaan en net, ek wil nie sê 'n stupid sin, 'n eenvoudige ou sinnetjie net gesê. Dis al. Ek het nie oor ander goed gepraat, net gegaan het. En basies daai sin gesê, Here, Heilige Gees, hierdie jaar wil ek U leer ken. Here, hierdie jaar wil ek regtig U leer ken. En dan nie ander goed gepraat. Net dit. Heilige Gees, hierdie jaar wil ek U leer ken. En na so 10 keer het gesê, opgestaan en geloop. Maar dit was lekker. Dit het nog wat lekker geword. Om spesiaal net so te gaan en net dit te sê. Kry daai spesiale oomblik. En jy sal sien hoe jy die woord geniet. En hoe die woord met vir jou fantasties word. Dankie Here dat ons onsself kan gee. Vader, vergewe ons waar ons baie keer te saaklik was, godsdienstig was met U woord. Gekyk het waar ons selfs in die moeilikheid was. Ons bely, ja Here, dis nodig. Here, en om te sien waar U ons bemoedig. Dankie daarvoor, ons het dit nodig, Here. Maar Vader, ons wil U woord geniet. Geniet van dit wanneer U praat, want U geniet dit om met ons te praat, Here. U geniet dit om met ons interaksie te hê. U geniet dit om U hart te deel met ons, Here. Help ons om dan te verstaan deur U Gees hoe om dit te geniet wanneer U so met ons praat, Here. Dat ons soos kindertjies wat 'n storie hoor van 'n pappa, dat ons so sal gaan sit met 'n verwagting om hierdie storie uit die woord te hoor. 'n Ware storie. Wat die waarheid is wat my kan vrymaak, wat 'n impak in my lewe kan hê. Omdat ek soos 'n kind by 'n pa gaan sit en U woord geniet. Dankie vir daardie voorreg. Ek bid vir elkeen wat hier so is, Here, in hulle situasies, dat U vir hulle sal voorsien, dat U vir hulle wysheid sal gee, as hulle familie en vriende of bure het, wat deur krisisse gaan, Here, dat U vir hulle sal wys hoe betrokke te wees, om nie betrokke te wees nie. Ons eer U daarvoor, ons dank U daarvoor, dat U net kom en 'n groot werk in die deur, elke boetie en sussie wat hier so is, kom doen, in Jesus naam, Amen, amen, amen.